Ons is besig om te gesels oor om van 'n plek van koudheid. En koudheid beteken nie noodwendig 'n slegte koud nie. Baie ouens voel as ons nou sê cold to cold, soos koud na geroepe, dan voel hierdie ou half, ja, hoor hierdie ouens is nou besig om my sleg te sê. Hulle sê ek's 'n koue Christen. Wel, as die skoentjie jou, wat sê hulle, as die skoentjie jou pas trek, die vetertjie jou vas, is nie noodwendig nou van toepassing op jou nie. Jy het gedog ek gaan iets anders sê. Ons almal kom op 'n plek waar ons in 'n volgende seisoen in ons lewe gaan en ons het nuwe aanpassings in ons lewens. En dinge raak 'n bietjie de mekaar en jy sê vir sekere goed, ek sit jou 'n bietjie op hou, want ek het aandag nodig aan iets anders. Ek dink ons noem dit verantwoordelikheid. En soms is dit selfs gesonde verantwoordelikheid. Daar's ongesonde verantwoordelikheid en daar's gesonde verantwoordelikheid. Maar so kom ons ook in seisoene waar die Here sekere dinge in ons lewe toelaat. En ek wil vandag half jou die vuur in jou hart probeer aanwakker. Vir God se waarheid oor jou persoonlik, rondom sy plan vir jou, in die vel wat jy geplaas is, in die gesin wat jy geplaas is, en in die gemeenskap wat jy geplaas is. So ons het verlede week al daaraan geraak en Arnold het vir julle gesê dat jou werk is jou bediening. Wie kan dit onthou? Ek dink almal kan dit onthou, want ek kry boodskappe en sê, ja, ek voel so vry na dit hoor. Nou kan ek meer by die werk sit en my vrou kan my uitlos. Want ons 'n bietjie regstelling bring daar, Arnold, jy moet net volgende keer daai ekstra ding bysit en sê, dis nie hoe dit werk nie. Maar ja, kyk, ons manne vat kansse, so kom ons goeie rugby spelers maak. Maar die ding is, ek wil begin met 'n stelling. Hierdie stelling sê dat die grootste deel van my en jou krag lê nie in hoeveel energie ons in iets sit nie, maar in die verhoudinge waarvanuit ons leef en waarin ons deponeer. Enige ou wat te doen het met goeie leierskap sal weet, leierskap is invloed en wanneer ek alleen die werk doen, is dit ek wat iets gedoen kry, maar wanneer ek iemand langs my intrek, dan is ek besig om iemand te bemagtig in iets. En wanneer God my aanstel om ander mense te beïnvloed, dan is dit skielik nie net ek nie, maar is ons wat goed doen, en dan word ons 'n magtige krag. En ek weet nie, maar in my lewe kon ek nog nooit meer doen op my eie, as wat 5 ouens saam gedoen het nie, al was 4 van hulle juniors. En ek kon nie meer effektief wees nie. God het ons so aan mekaar gesit, dat ons dit raak sien om geleenthede te hê om in mekaar se lewens te belê, en dat jy die grootste vervulling daaruit kry eintlik, deurdat jy die vrug van jou arbeid kan sien in mense. Die slegste plek wat jy ooit in jou lewe kan wees, is as jy 'n besigheid begin het, en na 30 jaar, dan het jy nie iemand wat daai besigheid kan opvolg nie, jy het hierdie visie gehad, jy het hierdie droom gehad, jou kinders wil niks meer daarmee uit te waai nie, vir watter rede ook al, en nou kom jy op die punt waar jy hierdie besigheid moet verkoop aan iemand wat heel moontlik hom net gaan inkorporeer in sy besigheid. Nou ek gee nie om wie jy is nie, maar as jy suksesvol is en jy het 'n droom en 'n visie in jou lewe, dan is daai 'n baie bitter pil om te sluk. En die rede daarvoor is omdat God ons gemaak het om 'n nalatenskap te kan waardeer, 'n legacy. En ek wil vandag vir jou sê dat die verhouding wat ek en jy met God het, nie die hoeveelheid krag ons in ons werk wat ons sit nie, bepaal die nalatenskap. Ek kan baie suksesvol wees deur alleen te werk. Ek kan baie goed doen vir myself, en ek kan doodgaan en die wêreld gaan van my vergeet. Die Grieke het 'n sê ding gehad, hulle het gesê, en hulle het dit by die Egiptenare geleer, wat hulle gesê het, iemand gaan 2 keer dood. Die eerste keer wanneer hulle doodgaan is wanneer hulle laaste asem uitblaas.
Die tweede keer wanneer hulle doodgaan is wanneer die laaste persoon oor hulle praat. Want jy gaan dood fisies, maar jy lewe nog in jou nalatenskap vir so lank as wat jy invloed op mense se lewens gehad het. My oupa was 'n ou gewees met 'n groot nalatenskap. En ek dink nou nog baie aan hom. En ek wil soos my oupa wees. Maar ek wil vir jou lees Psalm 127 vers 1 en 2. Is dit Salomo wat hier skryf. Salomo het hierdie pelgrimslied. Hy sê, as die Here die huis nie bou nie, is die bouers se arbeid te vergeefs. En as die Here die stad nie beskerm nie, waak die wagte te vergeefs. Te vergeefs werk julle so hard, van vroegoggend tot laatnag, soos julle soeg om te bestaan, maar vir hulle wat hy liefhet, gee hy dit in hulle slaap. Hemel ouens, ek wil net hoor, dink jy God se karakter het verander tussen die Ou Testament en die Nuwe Testament? Ok, hier's 'n paar ouens wat sê nee. Wat dink die res van ons? Het Jesus aan die kruis gesterf sodat God se persoonlikheid kan verander? Ok, ek hoop as die ander ouens wat nou nee sê. Een ding wat die Bybel sê is God verander nooit. God is onfeilbaar. Inteendeel, Jesus het aan die kruis gesterf sodat ons nie net gered kan word nie. Jy sal my dit baie hoor sê, en jy het my dit al baie gehoor sê, en ek's nog nie hierso. Maar hy het nie net aan die kruis gesterf sodat ek en jy hemel toe kan gaan nie. Hy het aan die kruis gesterf sodat ons verhouding met hom herstel kan word, omdat hy saam met ons wil heers en hy deur ons wil heers op hierdie aarde. En om saam iets te doen, kort verhouding. Amen. En wanneer ek probeer om God te beïndruk, of ek probeer my lewe uitfigure op my eie, dan is dit nie God se wil nie. Inteendeel, ek kan nie vir die Here vra om iets te seën, as ek dit op my terme doen nie. Maak dit sin? Is dit nie tog wat die skrif ons leer, dat ek sterf in myself? Ek is dood, vir alles. En nou het ek opgestaan as 'n nuwe mens nie. Nou, ek is nie om tone te trap nie, maar hoor mooi. Iemand kan nie by my kom en sê hulle het 'n sekere lewenstyl wat hulle kies. En hulle gaan aan met hierdie lewenstyl. En sê, maar dit is vir die Here aanvaarbaar nie. Ek kan nie 'n vieslike man vir my vrou wees nie. Ek kan nie in 'n tipe verhouding wees wat nie God se goedkeuring dra nie. En verwag hy moet dit seën. Op terme van wat ek glo nie. Hallo. Want hy sê vir my, om in sy koninkryk te wees, moet ek sterf vir myself. Ek het eendag 'n jong man wat in 'n homoseksuele verhouding was, het ek in 'n fantastiese pad met hom gestap, en ek het met hom deur hierdie ding gegaan. Ouens, ek was so lief vir klein JJ. Hy's 'n awesome ouetjie. En weet jy, die dag toe het snap, toe gaan deure vir hom oop. Ek bedoel dit uit 'n fenominale hart. As ek sterf vir myself, dan sterf ek vir my behoeftes. En is maklik om te praat oor hierdie goed. Ouens, ons het mos sekere kerksondes. Hoe, net nie dit nie. Maar kan vanmiddag 6 steaks eet, 18 kilogram. Swaar. Ouens, ons word nie, ek sê jou om pak te gee nie, maar wat ek vir jou sê is, dis net in die geveg wat ek vir myself sterf, wat ek die oorwinning sien. En ons sê sekere goed is nie van die Here nie, maar dis net so min van die Here om die me, myself en I bootjie te ry. Dis net so erg, want ek ontbreek my van verhouding met God. Amen. Gaan ek weer ernstig, ek wil jou vandag baie rustig laat voel het. Maar dit kom nog. Het jy gesien hier staan, dit is te vergeefs om te soeg.
As jy vandag in 'n penarie sit, ek wil vir jou sê, harder werk gaan jou net vir 'n kort termyn help. En wat jy gaan doen is, jy gaan 'n nuwe plateau bereik, en jy gaan net daai plateau moet aanhou doen, tot jy uitgebrand het. En dan is jy op 'n baie moeilike plek in jou gesin, in 'n moeilike plek met die Here en oral waar jy is. So die eerste ding wat ek jou wil nooi is, om in vennootskap met God te kom, weet dat hy die een is wat jou seën. En hy wil my en jou werk seën. Maar hy wil ons werk seën, omdat ons in 'n verhouding met hom is. En nou kom jy en jy sê, maar Koot, die Here gaan my seker net seën as ek dan nou vir die kerk werk. Nee, hoe kan jy ooit so dink, as die Here jou talente gegee het, en hy wil hê jy moet sekere goed doen, dan gaan hy dat jy het doen. Jesus sê dat daai vissermanne verskriklik baie vis vang, toe hulle die nette aan die ander kant uitgooi. Hy het nie gesê, lees Bybel en jy sal sien nie. Partykeer wil die Here hê, jy met jou nette, jy is nog steeds 'n visserman, nog steeds dieselfde dam, of meer. Hoor mooi, dit beteken nie 'n loopbaanverandering nie. Nog dieselfde bemanning. Maar net na sy stem hoor, nou, ander kant, nou. En jy doen dit, en daar's vrug. Dis hoe God werk. Jy sien, die leen is dat ek en jy ons persoonlikheid koppel aan ons belewenis van sukses. En dit maak dat ons identifiseer met die leen. En dit is so moeilik. Want God se plan is anders. Hy het 'n goddelike realiteit. Kom ek maak jou nou deel van 'n eksperiment. Vou gou jou arms. Vou hulle, man. Jy wou nog altyd dit in die kerk gedoen het. Ek het so oomie gehad, toe ek in 'n gemeente kom. Dan vou hy sy arms so. Dan weet ek, kyk, hierdie ou is nou so vies, né? Hy is nie kwaad vir my nie. Hy is kwaad vir onder andere vir my. Maar dit het vanoggend by sy vrou begin. Jy hoor. Nou dis lekker gemaklik, nê? Nou, het jy agtergekom dat amper elke keer as jy jou arms vou, doen jy dit op dieselfde manier? Dis ironies, nê? Nou, vou dit 'n bietjie andersom. Dis lekker, hè? Nee. Ongelukkig, nê, voel dit vir my en jou vlees so, as ons na die Here moet luister, maar ons weet mos klaar wat om te doen. Kan jy jou hand, tweede eksperiment, kan jy jou hand so toemaak, soos wat jy gebid het toe jy klein was? Kyk, jy het so gebid as jy vir die kos bid, maar as jy regtig 'n Kersgeskenk, dan het jy so gebid. Is dit nie so nie? Dis jou pleitgebed. Wie se regterduim is bo? Wie se linkerduim is bo? Wie het al twee duime bo? Okay, dankie tog. Nou, wie's reg en wie's verkeerd? Nie een is reg en een is verkeerd nie. Maar, nou vra ek jou, doen dieselfde, maar sit die ander duim bo. Jy sien, as ek nou vir jou moet sê, van nou af gaan jy so bid. Dan gaan jy so vir die eerste 3 minute so bid, en weet jy wat gaan jy doen? Of onbewustelik, of sê, ag nee man, so kan ek nie aangaan nie, ek kan nie konsentreer op my gebed nie, en dan sê jy weer op dieselfde manier. Ouens, dit is ongemaklik om God se wil te gehoorsaam, as ek klaar gemaklik is met wat ek doen. Maar dit kos my. Dit is verwoestend. En is nie God se wil nie. Nou asseblief nie nou jou arms anders vou en sê, nou het ek vanoggend 'n deurbraak gehad nie. Maar volgende keer as jy so sit en jou rugby span speel rubbish en jy maak so, mag 'n preek na jou toe roep word in jou gees. In Johannes 15, vers 5, is hierdie wonderlike gedeelte van Jesus, waar hy gesels van die voorwaarde van vrugdra. Ek gaan van vers 1 af lees, maar vers 5 is waarby ons uitkom. Hy sê daar, ek is die ware druiwestok en my Vader is die tuinier.
Elke loot aan my wat nie vrug dra nie, sny hy af. Elkeen wat egter vrugte oplewer, snoei hy, sodat dit nog meer vrugte kan dra. Dis snaaks, nee, Jesus sê, hy is die wingerdstok, maar sy pa is die tuinier. Het jy dit al so gelees? Dis interessant. Maar goed, dis 'n ander dag se preek. Elkeen wat egter vrugte oplewer, snoei hy, sodat dit nog meer vrugte kan dra. Julle is reeds skoon gesnoei deur die boodskap wat ek met julle gedeel het. Julle moet aan my verbonde bly, soos ek in julle. So wat hy sê, as ons nou dit in Afrikaans sê, is, hy is altyd verbind aan ons. Hoor jy? Ons lees altyd, waar is ons? Hy sê, ek is altyd verbind aan jou, maar wees jy verbind aan my? Jy kan nooit sê, die Here is nie verbind aan jou nie. Hy sê, hy is altyd hier, hy is ons bron. Die loot kan nie uit sy eie vrugte dra, as dit nie aan die druiwestok verbind bly nie. En so julle ook nie, as julle nie aan my verbonde bly nie. En nou sê hy, ek is die druiwestok, en julle is die lote. Wie aan my verbonde bly, en ek aan hulle, dra baie vrugte, want sonder my kan julle niks doen nie. Jy sien, die druiwestok gee vir ons lewe. Nie net fisiese lewe nie, maar geestelike lewenskapasiteit. Die druiwestok versorg ons. Hy gee die lewenskrag wat deur ons vloei. Maar nie net dit nie, hy is die een wat die vrug in ons bewerk. So, wat hy sê is, hoekom sal ek dit ooit anders wil doen? Want hier is die waarborg waar 'n vrugtevolle lewe lê. Ons hele omgewing, jou hele samelewing sê vir jou, gebruik jou common sense. Vir die Here is common sense 'n bietjie common. Dis oudmodies. Dit is wat gewerk het vir gister. Hy is die God van varsheid. Hy kan common sense gebruik. Hy gaan nie dat jy die hele tyd fietjies soek nie, maar sy tydsberekening gaan perfek in jou lewe werk. Sy manier van sy oorvloed gaan op 'n ander manier aksie vind in my en jou lewe. Om net meer gesleed te word in die lewe is ons natuur. Dink so 'n bietjie. Vat so 'n paar sekondes. Dink hoeveel veranderinge het ek al in die laaste 5 jaar beleef. Wat ek weet, God het vir my iets gesê en ek het hom vertrou daarvoor. Nie wat ek hom gevra het nie. En as daar nie so iets is nie, wil ek vir jou sê, miskien mis jy uit. En as daar so iets is, en dis lank en vaag, wil ek vir jou sê, God wil elke seisoen in my en jou lewe ons lei. Hy wil nie net in die groot kere dit doen nie. Hy wil elke seisoen in ons lewens ons lei. So, die goddelike realiteit is, in hom is die vrug gewaarborg, want hy is aan ons verbonde. En dan laastens wil ek sê, ons het verlede week gesê dat jou werk, jou fisiese werk is deel van jou aanbidding. Nou hierdie is 'n groot laastens, hoor. Maar ek wil so bietjie na die Grieks toe gaan met jou, en ek wil ons net bietjie dieper delf, dat jy verstaan wat beteken dit om God te aanbid, en wat werk aanbidding is. Wanneer ons na die taal toe gaan, dan gaan dit dalk vir jou iets anders inkleer. In Efesiërs 3, vers 22, jy kan vir my gerus soontoe blaai.
Ekskuus, Kolossense. Ek het hier in my kop 'n nota van Efesiërs, Kolossense 3, vers 20 tot 25. Ek het altyd as 'n jong man, dan lees ek hierdie, en dan as hy met slawe begin praat, dan sê ek sê 'n slaafie, dan skiep ek dit. Ek wil altyd na die huwelik toe gaan. Ek wil weet as ek enige vrou het. En nou vir my ek die huwelik een, en ek ga eerder na die slaaf een toe. My vrou is 'n sweetheart, ek hoef nie. Maar goed, hy sê slawe, julle moet julle eienaar hier op aarde in elke opsig gehoorsaam. Julle moenie mense probeer tevrede stel nie. Dis daar is vir my moeilik. Nee, werk met opregtheid van hart. Omdat julle eerbied vir die Here het. So, wat ons hier tussen dit lees is, as ek nie met opregtheid van hart werk nie, dan het ek nie eerbied vir die Here nie. Dis wat hy sê. Ek eer God nie met my werk nie. Ag, ek moet nie so negatief wees nie. Okay, ek sal aan werk. Pak alles gemotiveerd aan. Werk soos vir die Here en nie soos vir mense nie. Weet dat die Here julle met 'n erfdeel sal beloon. Die eienaar vir wie julle werk is Christus. Wie onreg doen, kry hulle onreg terug. God trek niemand voor nie. Wow. Nou daai woord werk, is die woord ergon. Dit is om te arbei, en is om fisies jou hand in die ploeg te slaan. Dis wat daai woord beteken. So, as jy sê ek het 'n erge hoofpyn, dan beteken dit ek het 'n werkende hoofpyn. Nou kom hy hier, en hy leer ons, dat ek moet, alles wat ek doen ek vir die Here. Dit beteken, hy is my baas. Maar nie net dit nie, hy is ook my medewerker, onthou Johannes 15. So ek doen dit nie net vir hom nie, ek doen dit saam met hom. En nou kom hy en hy sê, weet jy nie, dat daar 'n beloning is nie. Nou ouens, ek het so 'n paar weke terug het ek met jou gepraat en vir jou gesê, dat ons gaan werk in die hemel. Ons gaan heers in die hemel. Ek gaan nie weer terug soontoe nie. Maar gaan lees gerus, jy gaan nie op 'n harp speel op 'n wolkie nie. Want as jy saam met my in die hemel is en ek sing op 'n wolkie, dan gaan jy nie daar wil wees nie. Okay, dis nie hemel nie. Maar ek wil hê, ons moet die egtheid van ons doel op hierdie aarde verstaan. As ek verstaan wat soek ek hier, dan weet ek wat om te doen. Is dit nie so nie? Toe ek in die weermag was, het ek geweet, ek is hier om rondgejaag te word. So ek moes vrede maak daarmee. Ek en jy is op hierdie aarde om voor te berei vir 'n ewigheid. Dis nie hierdie is verby en nou kry ek 'n persoonlikheidsverandering. Ja, die skrif sê ons gaan verheerlikte liggame hê. Maar jou persoonlikheid gaan saam met jou. Hallo. En die skrif leer, ons gaan eendag beloon word volgens ons werk op hierdie aarde. So worry die Here oor my job? Ja. Hy het hom vir my gegee. En hy het hom nie vir my gegee omdat hy my wil straf nie. Hy het hom vir my gegee want hy weet wat nodig is in die ewigheidsrealm vir my om te kan hanteer. Jy kan 'n straatveer op hierdie aarde wees en 'n koning in die hemel. Want jy moet iets weet oor strate. Ek weet nie. Jy verstaan wat ek sê. Waar jy kan hierdie CEO op aarde wees en 'n tuinier in die hemel. Dat as een wat oor jou aangestel is, dat jy weet. Ek noem nou net 'n eenvoudige voorbeeld, maar hoor wat ek sê, ons gaan besig wees vir ewig. Dis God se plan. God wil hê ons moet heers en hy gaan ons aanstel.
Nou hoor mooi. Baie mense het die opinie dat as ons nou eendag by die Here is, dan het ek nie 'n vrye wil nie. Ek gaan net, halleluja, die hele dag. Ek gaan, as ek hom in my hele lewe ingelaat het op die aarde, want my persoonlikheid en my hart gaan geleer het om op te fokus op hom. Maar onthou, in die volle teenwoordigheid van God en al die engele en die hemelse sfeer, het Lucifer 'n keuse nog steeds uitgeleef en gerebelleer in God se teenwoordigheid. En toe het hy weerlig uitgevind. Toe val hy. Ek en jy gaan die kapasiteit hê om suurtiere in die hemel ook te wees, want ons persoonlikheid gaan saam. Hallo? Yes. Ja. En die Here gee my en jou die geleentheid om vanuit hom te leef op hierdie aarde, want wanneer ons daar is sy teenwoordigheid so met ons, en sy heerlikheid so met ons, dat as ons 'n gefokuste lewe op hom het, dan kan hy ons met baie in die ewigheidsrealm vertrou. Maar in hierdie tyd, wanneer ons die eksamen skryf, as ons nie getrou is in hierdie nie, dan is ons nie getrou genoeg om saam met hom te heers nie. Hoor mooi, ek gaan nie daar saam met hom wil heers, as ek nie hier saam met hom wil heers nie. Ouch. Alles wat ons kyk, moet ons kyk na 'n ewige perspektief. Goed, so, hier's 3 woorde, die eerste een is daai ergon wat ek oor gepraat het vir werk. Die woord vir aanbidding is eintlik worship. Dit beteken om die waarde te verklaar. En dit is die Griekse woord proskeneo. Dit is wat ek en jy doen as ons sê, Here, U is groot, U is almagtig, U is wonderbaarlik. Dan proskenei ons. Maar nou is daar 'n ander woord ook. En hy kom hier in Romeine 12 voor. En ek gaan hom nou vir jou sê. Dit is die woord latreia. Dit beteken om in diens te wees of om te aanbid. Dit is 'n act of worship. Hallo? Die een is jou arbeid, ergon. Die tweede ene is om 'n erkenning te gee en 'n postuur te hê van aanbidding. Maar die derde ene is om dit fisies te doen. En nou in Romeine 12, kan jy saam met my soontoe blaai. Vers 1. Skryf Paulus daar, hy sê, nou wil ek julle baie ernstig vra, broers en susters, as julle dink aan alles wat God in sy groot barmhartigheid vir julle gedoen het, gee julle self aan hom as 'n lewendige, heilige offer. Hoor mooi, sterf vir my eie behoeftes. Galasiërs 2:20. Ek leef nie meer nie. Dis wat hy sê. Klim op die altaar. Dit is die soort offer waarvan hy hou en wat julle diens aan God werklik sinvol maak. Nou, daai woord is latreia. Dit is om alles wat ek doen, te doen in diens van die Here. Dit beteken alles wat ek doen ek nie vir hom nie. Ek doen dit nie aan hom nie. Ek doen dit nie net as gevolg van hom nie. Ek doen dit al daai redes saam, maar ek doen dit in eenheidsband met hom. En ek doen dit omdat ek hom in alles in my lewe wil verheerlik. Dis hoekom hy sê, klim op die altaar as daar goed is wat teen dit staan. Gee jouself as 'n heilige offer. Maar dit is nie net, gee my swakhede as heilige offer nie. Gee my tyd
as my tyd tussen my en God staan, en die dienswerk, sit jou tyd op die altaar. Yes, hierdie is lekker vir 'n pastoor om te preek. Sit my talente op sy altaar. Sit my geld op sy altaar. Dis wat hy sê. Nou, hoekom noem ek hierdie goed? Ek het 2 weke terug het ek met jou gepraat en ek het vir jou verduidelik uit Efesiërs 4 uit. Nou, in Efesiërs 4, lees ons daar van die vyfvoudige bediening. Ek gaan maar net gou terugsoen toe. Sê, Efesiërs 4, vers 11. Hy het sommige as apostels gegee, ander as profete, ander as evangeliste en ander as herders en leraars om God se mense toe te rus vir hulle latreia, nee, ergon. Die woord daar, sy stamwoord is om fisies te werk. Ek sou gedink het dit sal wees om te worship. Ek sou gedink het dit sou die woord wees om in aanbidding te wees. Maar wat ek en die voltydse span en die leiers se werk is nie om die kerk aan die gang te hou nie. Ons is hier om jou toe te rus vir jou werk. En daar's 3 areas van werk, mense. Dis by die huis. As jou huis nie aan die kant is nie, dan is jou klere vuil as jy werk toe gaan. Is dit nie so nie? Toe ek jonger was, kon ek sien as een van my vriende 'n bietjie lang naweek gehad het. Jy sien dit aan haar hemp. Ons moes op 'n stadium dasse dra werk toe. En as daai das lyk asof dit 'n strikdas was oor die naweek, dan weet jy die broer was nie naby aan enige iets wat iets skoon maak. Wat ons in ons huis doen, smeer af wat ons in ons kerk doen. Elkeen van ons is geroep tot dienswerk in die kerk. Elkeen van ons. Nie een is nie geroep nie, want dan moet jy nie in 'n gemeente wees nie. Want ons moet jou toerus vir jou gesin, vir die kerk en vir die werk. En as jy nie met vrymoedigheid saam met die Here kan heers oor die gawes wat hy vir jou gee in die liggaam nie, hoe gaan jy jou oor uitsit vir hom by jou werksplek, waar jy in 'n vyandige wêreldbeskouing is? Hallo, gesels saam met my. Dis nodig vir jou, as jy by jou werk wil ergon met effek, is dit belangrik dat ek in my huis begin, dat ek in my kerk het uitvloei, en dit spoel oor na my werksplek toe. Dit werk nie andersom nie. Nee, jy het ons nou gevang met 'n slapperie, want verlede week het Arnold gesê, my werk is my roeping. Ja, jou werk is jou roeping. Dit is waar jy kan sien hoe goed jy die ander bemeester. Maar jy kan nie dit bereik as jy nie die ander onder God se hand sit nie. Dis as my hart, as die naaste aan my nie uitverkoop is aan my vrou nie, kan ek met my liggaam doen wat ek wil. Sy gaan weet my hart is nie by haar nie. Amen. Die Here soek ons hart. Jy sien, ek en jy is geroep tot dienswerk. Want God het so groot droom met hierdie gemeenskap. Hy het so groot droom met elke plek. Die Here is nie 'n God van failure nie. Onthou wat ek nou gelees het, hy abide in ons. En die hele tyd
getuig die Gees saam met ons gees en sê, Hemelse Vader, Papa Vader, hierdie is die kind, ek gee vir u kind die talente, ek gee vir u kind die lewenskrag, ek gee vir die kind elke liewe ding wat nodig is. Mag hierdie boetie en sussie van my net abide in me, mag hierdie persoon net hulle oë na my toe fokus en hulle harte op my rug. Dan gaan ek soveel wonderlike dinge doen, want mense se lewens gaan aangeraak word, mense se lewens gaan getransformeer word, mense gaan omgedop word, en weet jy wat is die lekkerste as jy in daai proses gebruik word? Jy word meer gebless as die ou wat jy bedien. Is ek selfsugtig om in die bediening te wees, want ek beleef baie vervulling. Ouens, so, ek wil dit nou prakties na 'n punt toe vat. Goed. Ons het gesit, en ek het hierdie week gesit met die twee leiers by Linden, ek het gesit met ons twee leiers hier. En ek het gesê, mense, julle moet saam met my nou dink. Ons het vir julle, die kampus, het ons gesê die eerste kwartaal, wil ek die span toerus, sodat hulle jou kan toerus vir dienswerk. Die tweede kwartaal wil ons die pyplyne skep, waar hierdie dienswerk in kan floreer en funksioneer. Die derde kwartaal skop ons af. Maar vir ons, ek hoop jy gaan weggeblaas wees oor wat die derde kwartaal gaan kom, want ons werk al 6 maande daaraan. Die kinderkerk is een van die sigbare goed, daar's 'n paar sigbare goed, maar onder die grond, in die hart, in die prosesse, in die gebedslewe, in die beplanning, in die stoei met God, in die Here, waar's die gemeente nou? Waarheen wil jy die gemeente stuur? Wat is die eerste tree wat jy in die gemeente wil doen? Hoe gaan ons dit doen, Here? Hoe maak ons mense dat hulle nie afhanklik raak van ons nie, maar dat hulle afhanklikheid van U hou? Here, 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 en die tyd kom nou. Maar ons besef dat as ons volgende kwartaal ons mense toerus, gaan dit vir van julle te laat wees. So, ons het 2 datums uitgesit, wat ons werkswinkels daar gaan hê. Is die ander een. Is dit net dit? Is die datums nie op nie? Gaan hy aankom? Ok. So jy kan skandeer hom. Maar ek dink is oor 2 weke die Saterdag, né? 27 en 28 Junie, hoor mooi. Die 27ste Junie is 'n Saterdag. Ons dupliseer dit, so dis nie A en B nie. Die Saterdag doen ons die cold to cold proses by Linden Campus. So as jy nie die Sondag het hier kan doen nie, dan kan jy die Saterdag soontoe gaan. Die Sondag in die agtermiddag doen ons die cold to cold hier. Dan kan die ouens wat by Linden is, wat dit nie die Saterdag daar kan bywoon nie, dit hier kom bywoon. Nou daar's 3 areas wat ons jou wil help, dat die Here net vir jou inspraak gee oor hierdie. Die eerste ding praat ons van the 3 colors of your ministry. Wat hy daarvan praat is, hoe lyk jou geloofstaal, jou persoonlike geloofstaal, hoe lyk dit? En watter tipe bedieningsgawes is jou passie in jou lewe? Die volgende deel wat ons doen is op die geestelike gawes gefokus. En die derde deel, dis 3 sessies op die dag. Die derde deel is, wat is jou persoonlike evangelisasiestyl? Want 'n evangelis is net 2% van alle bevolking. En evangeliste wil hê almal moet in die strate en hardloop en op mense skree.
Maar het jy geweet dat die meerderheid van ons wat hier sit, se evangelisasiestyl is wat hulle noem acts of service. Dis om koek te bak vir iemand en dit na hulle toe te vat en sê, kan ek saam met jou bid? Dis om vir iemand 'n kledingstuk wat stikkend is, te help regmaak. So, ons wil jou bemagtig om die Here se stem te hoor rondom sy roeping vir jou lewe, die bediening in jou lewe en die manier hoe ek en jy mense kan bereik. Ons gaan jou vra vir R100 per persoon, want daar is 'n boek wat saamkom en ons gaan jou ietsie gee om te eet. As jy dit nie hierdie tyd kan doen nie, sal ons dit 'n volgende geleentheid later in die jaar gaan ons dit herhaal, maar asseblief moenie daarop wagen nie. En ek gaan ook die inskrywings cap, want daarna is onderhoude wat ons met elkeen voer en saam bid om te plaas wat die Here in jou toekoms vir jou wil doen. Dink jy hierdie is 'n idee wat by jou kan pas? Amen. Wie sal graag so iets wil bywoon? OK. So asseblief onthou hierdie. Want daar is 'n plan. En die Here het 'n fantastiese plan, maar jy is sy plan. So ek wil vra, staan saam met my asseblief. En ek gaan nou iets